Ek groet vir jou in die wonderlike naam van Jesus Christus ons Here. Baie welkom by ons oggendoordenkings van Uit die Woord Digitaal. Ek is Dominee Adriaan Swart en is vandag vir my heerlik om saam met jou stil te word rondom die Here se woord. Ons is besig met ons reeks wat handel oor die wapenrusting van God en vandag is ons by deel 5, die skild van die geloof. Ons skriflesing kom uit die woord van die Here uit Efesiërs 6 vers 16. Behalwe dit alles, neem die skild van die geloof op, waarmee julle al die vuurige pyle van die bose sal kan uitblus. Paulus het reeds gepraat van die gordel van die waarheid, die borswapen van geregtigheid en die bereidheid van die evangelie van vrede. Nou kom hy by iets wat die gelowige moet opneem, naamlik die skild van die geloof. Die Romeinse soldaat, broeder en suster, sy skild was groot genoeg om 'n groot deel van sy liggaam te beskerm. Wanneer brandende pyle op hom afgevuur is, het die skild tussen hom en die gevaar gestaan. So sê Paulus, neem die skild van die geloof op. Vandag staan ons stil by 3 punte vanuit hierdie teks. En ons eerste punt is, die vyand vuur pyle op jou af. Paulus praat in ons teks van die vuurige pyle van die bose. Satan se aanvalle kom dikwels deur gedagtes van twyfel, vrees, moedeloosheid en versoeking. Is God regtig by jou? Sal God jou werklik vergewe? Kan jy God se beloftes vertrou? Is daar nog hoop vir jou? Dit is alles vrae waarmee 'n mens worstel. Die gevaar, geliefdes, is dat ons hierdie gedagtes begin glo. Daarom moet ons onthou, elke gedagte wat by jou opkom, is nie noodwendig die waarheid nie. Die vraag is, wat sê God in sy woord? Wanneer die vyand sê, God het jou vergeet, antwoord die gelowige, die Here se woord sê, ek sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie. Hebreërs 13 vers 5. Ons tweede punt. Geloof vertrou God, ook wanneer ek nie kan sien nie. Hebreërs 11 leer ons dat geloof 'n vaste vertroue is op die dinge wat ons hoop, 'n bewys van die dinge wat ons nie sien nie. Geloof beteken nie dat ek altyd alles verstaan nie. Geloof beteken dat ek God vertrou wanneer ek nie verstaan nie. Daar kom dae, geliefdes, wanneer jy nie God se hand kan sien nie. Jou gebede voel onbeantwoord. Jou omstandighede verander nie. Jou hart is swaar. Maar geloof sê, God is steeds God. Sy woord is steeds waar. Sy beloftes staan steeds vas. En Christus hou my steeds vas. Ons geloof rus nie op ons gevoelens nie, maar op die getrouheid van God. Ons derde punt. Jesus Christus is die grond van my geloof. Die skild van geloof, geliefdes, beteken nie dat ons geloof in ons eie vermoë het nie. Ons geloof is gerig op Jesus Christus. Hy het aan die kruis die volle prys vir ons sondes betaal. Hy het ook uit die dood uit opgestaan. Hy regeer vandag as Here en Koning. Daarom kyk die geloof weg van myself en sê, my hoop is nie in hoe sterk ek is nie, maar my hoop is in hoe sterk Christus is. Wanneer die vuurige pyle kom, hou jou skild omhoog. Wanneer jy bang word, vertrou Christus. Wanneer jy twyfel, vertrou sy woord. Wanneer jy val, vlug na Jesus. Wanneer jy nie die pad vorentoe kan sien nie, vertrou hom wat die pad reeds ken.
Die vraag is nie vandag of die vuurige pyle gaan kom nie. Hulle sal verseker kom. Die vraag, broeder en suster, is: waarmee gaan jy hulle tegemoet? God sê: neem die skuld van die geloof op. Hou vas aan God se woord. Hou vas aan sy beloftes. Hou jou oë op Jesus, want jou veiligheid lê nie in die sterkte van jou geloof nie, maar in die Christus in wie jy glo. Neem vandag die skuld van die geloof op en lewe triomferend. Kom ons bid saam. Dankie, dierbare God en hemelse Vader, vir 'n wonderlike dag uit U hand, en dat U hierdie nuwe dag aan ons lewens toegevoeg het. Dankie dat U ons Vader is wat ons lewens in U hande hou. Help ons elke dag om met vaste geloofsvertroue Jesus Christus in die oog te hou. Laat ons hom volg waar hy ons ook al mag lei. Help ons om ook met 'n vaste geloof die vuurige pyle van die bose kan uitblus. Dankie dat U ons daartoe in staat stel. Seën vir ons hierdie mooi dag en vul ons harte met U vrede. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Baie dankie broeder en suster, 'n mooi dag.